Ons gesels vandag met Wimpie Skimpie. Hy's 'n baie interessante persoon met 'n klein afwykingkie en hy was bereid om op die lug te verskyn om met ons te praat. Wimpie, jy het 'n verslawing aan Sprite. Hoe dit alles begin? Ek was 5 jaar oud en toe het my ma vir my een keer 'n bottel Sprite alleen in die yskas gelos toe. OK, dit is baie interessant. Wimpie, sê vir my, as jy vir hoe lank kan jy sonder Sprite klaarkom? Ek was op Coca-Cola rehabiliteringsentrum gewees waar ek vir 'n week was wat hulle vir my aardvoeding gegee het en ek kon dit nie maak nie. Dit is baie erg. Sê vir my. Wimpie. Sê vir my, Wimpie. Ek neem aan dat met hierdie verslawing is dit baie moeilik om werk te kry. Hoe maak jy as mens vir sê jy kan nie daar werk weens jou verslawing? Ek het verlede week gaan probeer werk kry by Spaletta en hulle het vir my gesê ek mag nie Sprite drink as ek daar werk nie.